Goeiemôre. Dis eintlik nog oggend, maar ek maak vandag my video sommer vroeg in die oggend. As julle so 3 of 4 video's terug onthou, het ek hoenderstew gemaak en daar was van die hoenderstok in die pot wat ek uitgekrap het in 'n bakkie en ek het dit gevries. Nou gaan ons daai gebruik om hoendersop te maak. Ek wys julle hoe. Jy vat jou bakkie, dan krap jy dit in jou pot met die sous, die vette, die flavor en elke ding. En ek het die vorige keer het ek hoendersop gemaak, toe daar 'n hele bak oorgebly. So nou gaan ons net al hierdie saam kook, dan maak ons hoendersop. Dit gaan nou 'n rukkie vat voor hy kook, maar ek wou net vir julle wys. Still 'n bietjie frozen. Ek het hulle gisteraand al uitgehaal. As jy hoendersop maak, dan word dit mos dik. So daai 2 bakke chicken stock wat ek gevries het, het ek nou net by hierdie hoendersop gegooi wat ek al reeds gemaak het. En dit is wat ek en die kinders gaan eet vir aandete. Papa gaan lewer eet. Ek is besig met die video. The liver is soaking in milk. En dan by hierdie, terwyl dit so gaan kook vir 'n rukkie, gaan ek julle wys wat ek doen. My soppoeier mix meng ek met bietjie water. En dit is hoe ek spaar. Want ek het een pot sop gemaak wat baie hoender ingehad het en groente ingehad het. En toe het ek dit in botterbakke geskep, want dit is my tapper. En dan vries jy dit. En as jy chicken stock het, dan vries jy dit ook. En dan as jy weer wil hoendersop maak, dan vat jy al daai en jy gooi dit net in mekaar. En jy kook dit net deur. 1, 2, 3, binne 'n halfuur het jy weer 'n nuwe pot hoendersop. Jy juice net dit 'n bietjie op. And there you go. En roer jy dit net deur. Gooi jy 'n bietjie peper in. Jy gooi 'n bietjie sout in. En jy sit die deksel op, laat dit deurkook. Alles in hierdie pot is al reeds gaar. Die hoendersop was klaar gaar. Die beefstok was klaar gaar. So basically kook ons dit net vir 'n halfuurtjie deur. En dan wys ek vir julle hoe lyk dit as dit klaar is. Dan spaar jy aandete, want jou kinders gaan 2 dae lank nog sop eet. Lieflik, né? My money saving tip, food saving tip of the day. Probeer dit. En jy kan letterlik 'n hele gesin voer met dit. Net omdat ek die 2 botterbakke is 'n kilo chicken stock gevries het en 1 bak dik hoendersop gevries het. So ons hoef dit nie weer te zir nie, want ek het dit mos gezir en toe is alles klaar fyn. And that is how we save money and I'm feeding my family. Be blessed, sien julle nou as dit klaar is. En daar het julle dit. My lekker hoendersop is fyn. Dit is gaar. Dit is gevriesde sop en chicken stock wat ek gevries het, wat ek nou net warm gemaak het saam en bietjie soppoeier mengsel ingegooi het. En ek het hierby 'n katsboegie tomatiesous en woestersous gegooi. En ons het 'n lekker pot sop vir aandete. Mag julle almal 'n geseënde dag hê. En like, follow, comment, share asseblief. En dankie dat julle na my video's kyk. Be blessed. Have a lovely Tuesday. Love you all. Zel's Daily Dish out. Bye.